Welkom by die Gereformeerde Kerk Brakpan. Dit is vandag Sondag 13 Augustus 2023. Vandag se erediens soos altyd gelei deur Dominee Leon van Jaarsveld. En as u wil saamlees, maak u Bybel gerus oop by Efesiërs 6. Ons lees van vers 10 tot 20. Goeiemôre broers en susters. Kom ons word stil voor die Here. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde geskaap het en wat trou bly tot in ewigheid. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons staan en loof ons Here deur saam te sing uit Psalm 135, daarvan verse 1 en 2 en daarna doen ons saam belydenis van ons geloof. Bly ons geloof saam waar elkeen in sy hart die volgende sê: Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, uit die leiding van die hel ondergaan, uit op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam, en 'n ewige lewe. Amen. Ons luister nou saam na die wet van die Here, soos ek vir ons opgeteken staan in Eksodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag in die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop,
die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, mag nie egbreek pleeg nie, mag nie steel nie, mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag iemand anders sy huis begeer nie, mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, bees of 'n donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Terwyl ons so sit, antwoord ons daarop deur saam te sing uit Psalm 25, daarvan die tweede vers, en daarna bid ons saam. Ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, weer hoe heerlik om op hierdie oggend weer hier by mekaar te kom as broers en susters in die geloof, om U die enigste ware God, U wat van ewigheid tot ewigheid daar is, U wat getrou bly aan U beloftes. Nou, want daar is geen einde aan U liefde en U genade nie. Dat ons hier mag wees om U te aanbid. Dat ons ook gevoed kan word deur U woord. Dat ons op ons pos kan bly staan ook in hierdie week wat vir ons voorlê. Dat ons sal leef soos U kinders. Die aanslag van die Satan kan teestaan. En daarom vra ons dat U, as ons nou gaan luister na U woord, tot ons sal spreek deur die Gees. Ons daardeur sal voed. Vir ons die wysheid sal gee om U wil uit te leef daar waar U ons ook geplaas het in U koninkryk. Maar Heere, laat die woord deel word van ons. Het was nie maar net sekere oomblikke volgens die wil leef en soos die kinders leef nie. Maar elke oomblik, voor elke situasie waar ons keuses moet maak. Voor alles wat ons doen en sê. Dat ons gelei sal word deur U woord, deur U Gees. Heer, ons vra ook dat U ons sonde sal vergewe. Ons bid dit om Christus ontwil alleen. Amen. Terwyl ons sit, sing ons nou saam uit Psalm 66, daarvan verse 1 en 7. Ook met die oog op die skriflesing. Oh.
Ons luister volgens na die woord van die Here, soos dit vir ons opgeteken staan in die baie bekende gedeelte van Efesiërs 6, wat handel oor ons wapenrusting, wat God vir ons ook gee. Efesiërs 6, vanaf vers 10 tot 20. Verder nog dit, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly ondanks die listige aanslae van die duivel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil. En nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos, toegerus met die waarheid as gordel om julle heupe, die vryspraak deur God as borsharnas en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan die voete. Daarby moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die gees, dit is die woord van God. Doen dit alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur die gees. Wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Bid ook vir my dat wanneer ek preek, God my die woorde gee, dat ek die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan bekend maak. Terwille van hierdie evangelie is ek 'n gesant in boeie. Bid dat ek dit met vrymoedigheid kan verkondig, soos dit my opgelê is. Tot sover. Broers en susters, geliefdes in ons Here Jesus Christus. Ons lewe tans in die tyd tussen Christus se koms en sy wederkoms. En hierdie tyd is oorlogtyd. Maar dit is nie 'n oorlog waarin ons moet wonder of ons gaan wen nie. Nee, die uitslag van die oorlog is reeds bekend. Deur Jesus Christus behoort die oorwinning alreeds aan ons. Maar in 'n oorlog gebeur dit baie keer dat 'n land sy vyand so verslaan tydens 'n spesifieke veldslag dat dit sy oorwinning klaar verseker. Die oorlog hou nie dan onmiddellik op nie. Daar is nog klein veldslae wat daarna plaasvind, maar dit is net 'n kwessie van tyd totdat die vyand totaal vernietig is. En so is dit ook met Christus se koms en sy wederkoms. Jesus Christus het met sy eerste koms die Satan en al sy magte reeds oorwin. Hy het die dood oorwin en hy het vir al ons sondes ten volle betaal, sodat ons die ewige lewe kan hê. Dis egter nog net 'n kwessie van tyd voordat Christus weer kom om die Satan en al sy magte finaal te vernietig. Maar terwyl ons wag vir Jesus se wederkoms, moet ons dus veg soos mense wat weet dat ons alreeds gewen het. Jy moenie moedeloos word in die stryd teen Satan nie, want deur Jesus Christus is ons reeds oorwinnaars. En as oorwinnaars moet ons op ons pos bly staan. Drie keer word dit in hierdie gedeelte herhaal, dat ons op ons pos moet bly staan. En die beeld wat Paulus dan gebruik is die van 'n Romeinse weermag. Die Romeinse weermag het 'n gedigte linie gevorm. En soldate het skouer aan skouer gestaan, elkeen met sy skild voor hom. Hulle het op die manier 'n muur gevorm waarteen die vyand hom vasgeloop het. Maar wanneer een soldaat sy plek verlaat het,
Wanneer hy nie op sy pos bly staan het nie, dan kon die vijand binnen hierdie linie kom en die Romeine van binnenkant af aanval en doodmaak. Ja, die kerk is soos een Romeinse weermag. Elke lidmaat, elke gelovige moet op sy pos bly staan. Ons as gelowiges stry saam. Ja, nie teen vlees en bloed nie, maar teen die Satan en sy magte. Maar God staan ons ook in ons stryd by. Hy gee vir elke gelowige 'n wapenrusting, want ons kan nie hierdie geveg wen uit eie krag nie. Ons kan nie weerstand bied teen die Satanse aanvalle op die dag van onheil nie. En die dag van onheil kan enige dag wees. En nie noodwendig dieselfde vir almal nie. Dis 'n dag waarop die versoeking en die verleiding so sterk is dat jy wil wegtrek van God af. Ja, dalk 'n dag van moedeloosheid. 'N dag van pyn en lyding. 'N dag van bekommernis, van wanhoop, van twyfel, van verlange. Ja, die dag wanneer ons swak is, sal die Satan ons aanval en toeslaan. Daarom, die wapenrusting wat God gee, is daar. Ons moet dit net aantrek om gereed te wees vir die dag van onheil. En die eerste item van die wapenrusting is dan die waarheid wat as gordel om die heupe gedra moet word. Dit herinner ons aan Israëlse vinnige vertrek uit Egypte tydens die 10de plaag. Die Israëliete moes die paaslam eet met hulle heupe omgord, gereed om te vertrek. Die lang rokke wat hulle gedra het, moes met 'n gordel om hulle heupe vasgebind word, sodat hulle maklik kon beweeg en nie struikel nie. Die mans het dit ook gewoonlik gedoen as hulle gaan veg het. Om die waarheid as gordel om jou heupe te hê, beteken dus dat jy gereed is om vinnig op te tree. Mobiel gereed vir die stryd. Ja, die waarheid is God se woord. Die waarheid is om Christus te ken. Hy is die weg en die waarheid en die lewe. Gryp vas aan hom wat die waarheid is. Luister na sy stem, soos wat hy hom openbaar in sy woord, en volg hom alleen. Luister na die leiding wat die Heilige Gees ook vir jou gee. Want daar is niks wat teen die waarheid ingebring kan word nie. Ja, met die waarheid as gordel kan jy opruk, gereed vir die stryd. Die tweede deel van ons wapenrusting is die vryspraak wat as borsharnas dien. Ons kan dit vergelyk met 'n koelvaste baadjie. Dit beskerm jou organe en veral jou hart. Ja, jou hart is 'n sagte teiken en is juist daar waar die Satan jou gaan probeer aanval. Die teiken word getref as jy begin twyfel of God jou werklik vrygespreek het van die straf op die sonde. Ja, die Satan wil hê dat jy moet begin twyfel of jy goed genoeg is vir God. Jy het dan nog so baie sondes, wil die Satan jou wys maak. Hoe kan jy nog glo en hoop op uitkoms in hierdie tyd waarin ons leef? Kyk hoe lyk die ekonomie, kyk hoe lyk die wêreld. Glo jy regtig dat God vir jou uitkoms gaan gee? Jy wat so swak is en aanhoudend sondig teen God. Ja, ek is 'n sondaar. My motiewe is nie altyd reg nie. Ek doen so baie dinge wat verkeerd is. Broers en susters, as ek na Satan sou luister, dan sou ek in sak en as gaan sit het en nie meer op my pos bly staan het nie. Maar God gee vir my die borsharnas van sy vryspraak. Dis my vryspraak in Christus. Hy is my geregtigheid.
Hy het die wet in my plek vervul en die straf op my sonde reeds gedra. Hy het klaar betaal vir my sonde. Ek mag aangaan in diens van die Here, ondanks al my sondes. Want al Satanse aanklagte word gekeer en skram weg vanaf die harde borsharnas van Jesus Christus se vryspraak. Ja, die koels van Satan kan my nie tref nie, want ek weet dat ek vrygespreek is van my sonde en dat het my bedek. En dit is alles gedoen deur die soeneverdienste van Jesus Christus aan die kruis. Nee, ek is nie niks werd voor God nie. Ek is alles werd. Jesus Christus het dier betaal om my sy eiendom te maak. Ek mag jubel in die vergeving van my sondes en ek kan berou toon en in dankbaarheid vir my vryspraak moedig opruk as soldaat van Christus. Ja, God se versekering dat hy jou vrygespreek het, werk soos 'n borsharnas wat jou hart beskerm. Trek die harnas aan. Hou vas aan God se belofte van vryspraak. Dan sal jou hart nie getref word nie. Jy sal nie twyfel nie en jy sal op jou pos kan bly staan, gereed vir jou stryd. Die bruid uit om die evangelie te verkondig, moet die skoene aan ons voete wees. In daardie tyd het die soldate se skoene meer soos sandale gelyk. 'N soldaat kon met daardie skoene lang en te stap. Dit was gemaklik. En dit kon ook vastrap op elke plek. Die woord bereidheid kan ook met gereedheid of vastigheid vertaal word. Die bereidheid om na die evangelie te luister en dit uit te dra, bring standvastigheid. Dit motiveer jou. Dit hou jou in beweging en haal jou oor tot aksie. Ja, in 'n wêreld vol chaos, onsekerheid, wantroue, moedeloosheid, het jy die evangelie van vrede. Ware vrede in Jesus Christus ons Here, wat die inhoud is van die evangelie van vrede. In hom is ons vrede wat die verstand te bowe gaan. Maak die saak wat die beproeving, wat die aanval van Satan is nie. En hierdie innerlijke vrede en rus wat God gee, is 'n magtige wapen in ons stryd. Ons moet oral loop met die skoene van die evangelie, daar by jou werk, by die huis, by die skool, wanneer jy ontspan, waar jy ook al gaan. Ja, die heerlike feit dat ons verlos is deur Jesus Christus, is nie net 'n deeltjie van ons lewe nie. Dit is ons lewe. En daarom moet ons hierdie skoene oral dra en tot aan die uithoeke van die wêreld daarmee stap. Broers en susters, trek die skoene van die evangelie van vrede aan. Bly op jou pos staan. Jy is gereed in die stryd. Jy het 'n stewige vasdrafplek. Die vierde deel van ons wapenrusting is die skild van die geloof. Daar soldate het hulle skilde met hulle linkerhand vasgehou en met die swaard in die regterhand geveg. Met die skild aan die linkerarm is aanvalle, veral brandpyle wat op jou afgestuur is, afgekeer. Die Satan is besig om sy pyle wat se punte met vuur brand onophoudelik op ons af te stuur. As dit jou tref, kan dit doodlottig wees. En hierdie brandpyle van die bose kan ook enigiets wees. Swaar kry en teespoed is soos brandpyle wat 'n mens in God kan laat twyfel. Ons kry elke dag met brandpyle van oneerlikheid, van misleiding, van verleidings, van valshede te doen.
Maar hoe kan jy daar die vuurige pyle afweer? Net met die geloof as jou skild. Om kinderlik te glo wat God in sy woord sê, en dit nie te bevraagteken of saam in die wêreld se gebruike en denke meegesleer te word nie. Ja, soms verstaan ons nie God se weë nie. Maar ek kan dan kinderlik my vertroue in God plaas. Die geloof keer nie net die brandpyle van die bose nie. Die geloof doof ook die pyle uit, sodat jy ongedeerd bly, gereed vir die diens as soldaat van Christus. Dan het ons verlossing op ons kop, daar die helm van verlossing. Die helm was in daardie tyd bedoel om jou hoofd te beskerm, maar nie net dit nie, dit het ook gedien as versiering. Ja, die feit dat jy gered is, dat jy verlos is van die sonde, verlos is van die bose, is jou as Christen se versiering en beskerming. Met die helm van verlossing op jou kop, kan jy nie verbrysel word deur die aanvalle van Satan nie, en sal jy op jou pos kan bly staan. Ons kan ons koppe in vertroue met die versiering en verlossing daarop optel. En ons hoef nie te twyfel nie. Ons is verlos. Satan het geen seggenskap meer oor ons, oor my en jou nie. Ja, deur Christus se soenverdienste aan die kruis is jy verlos van sy greep. Daar is betaal vir ons sonde. Christus het die oorwinning behaal en die kop van die slang vermorsel om ons te red. En daarom kan ons ons koppe oplig met die helm van verlossing daarop. Ja, met ons koppe, met ons denke, gerig op Christus wat weer op die wolke sal verskyn om die Satan, alle bose geeste wat in die lig is, in die ewige poel van vuur te gooi. Broer en suster, jy kan die stryd stry, want jy is meer as oorwinnaar deur Christus, ons koning en Here. Jy kan jou kop oplig en selfs die magtigste vyand sonder vrees in die oë kyk, want jy is verlos. Ja, die sesde en die laaste deel van die wapenrusting is die swaard van die gees, dis die woord van God. Tot nou toe het ons nog net wapenrusting aangetrek, wat ons teen die vyand beskerm en verdedig. Nou ontvang ons 'n wapen, waarmee ons nie net verdedig nie, maar ook kan aanval. Wanneer jy die Bybel ken, is die woord van God skerper as 'n tweesnydende swaard, en die Gees plaas hierdie swaard in jou hande, sodat jy dit kan gebruik om die versoekings van die Satan te weerstaan, maar ook om die Satan daarmee te wond. Hoe meer jy dit gebruik, en hoe meer jy jou daarin oefen, hoe doeltreffender word hierdie swaard. Ja, soldaat van Christus wat op sy pos bly staan in die stryd teen die bose geeste in die lig, moet daarom daagliks hom of haarself oefen in die woord van God. Lees Bybel, bestudeer dit, praat onder mekaar daaroor, woon die eredienste by, kom saam in Bybelstudie. Ja, as jy dit doen, is die Heilige Gees besig om jou met die swaard te oefen. Dan word God se woord deel van jou lewe. Dit word 'n outomatiese handeling om die woord van God toe te pas en te gebruik in jou daaglikse lewensgang. Broers en susters, maak nie saak hoe Satan jou aanval nie.
Trek die swaard uit sy skede en gebruik dit om jou te verdedig, maar ook om aan te val en om weerstand te bied in die dag van onheil en om so daarna nog op jou pos te bly staan. Ons weet nou hoe elke gelowige se wapenrusting lyk en hoe om het te gebruik, maar om met krag en deursettingsvermoë te veg, is het nodig dat ons ook gereeld tot God moet bid. Dis waaroor Paulus dan ook in die laaste verse van hierdie tekst skryf. Gebed en waaksaamheid. Gebed maak dat ons op ons hoede bly. Wie nie bid nie sal aan die slaap gevang word en oorrompel word deur die vyand. En as ons bid, sien nie net vir onsself nie, maar vir al die gelowiges het ons gelees in ons tekst. Vir die hele leer van Christus, vir al sy troepe. Ja, Paulus vra ook spesifiek dat daar vir hom gebid word, dat hy met vrymoedigheid die evangelie kan uitdra. Een soldaat op sy knieën is een sterk soldaat. Broers en susters, die duivel is een werkelijkheid waarmee ons moet rekening hou. Maar ons kan ons verdedig. Eindelijk, ons maar een enkele wapen. Dit is Jesus Christus self. Uiteindelik is dit waarop Paulus se hele beskrywing van hierdie wapenrusting neerkom. Want voordat hy die wapenrusting beskryf, skryf hy: soek julle krag in die Here in sy groot mag. Alles wat ons moet aantrek, elke deel van hierdie wapenrusting, kom hierop neer. Beklee julle met Christus. Glo in hom. Glo dat hy jou sonde, vir jou sonde gesterf het. Glo dat hy opgestaan het uit die dood en so die mag van die duivel gebreek het. Ja, hy die dood oorwin, maar ons losgekoop uit die mag van die sonde. Dit is uiteindelik ons enigste wapen. En daarom kan ons ook bid dat God ons deur die krag van die Heilige Gees staande sal hou. Maar broers en susters, dit gee vir ons ook moed om te weet dat die stryd nie vir altyd sal duur nie. Ons vra dat die Here ons deur die krag van die Heilige Gees staande sal hou in hierdie geestelike stryd, totdat ons eindelijk die oorwinning volkome bereik. Totdat, nie as ons miskien of dalk die oorwinning behaal nie, nee, totdat, en het gaan verseker gebeur, want Jesus gaan weer kom, en as dit gebeur, is die stryd vir ons oor, en sal ons op ons pos bly staan. Dan is ons by God, as oorwinnaars in en deur Jesus Christus, wat gereed staan met die kroon van die ewige lewe. Broers en susters, hoe verlang ons nie daarna nie? Ja, kom Here Jesus, kom gou. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, ons is partykeer blind vir die aanvalle wat die Satan op ons loods. En dan in ons swakheid gee ons toe aan versoekings en verleidings. Maar Here, hoeveel troos gee hierdie gedeelte nie ook vir ons vandag nie? Wat ons mag weet, dat jy ons eerste lief gehad het, dat jy seun Jesus Christus vir ons gegee het.
wat saamgevat hierdie hele wapenrusting uitmaak. Ja, dat ons u kinders is. Dat u ons al uitgekies het voor die grondlegging van die aarde. En daarby saam gee u vir ons die belofte dat ons verlos is. Dat ons nie hoef te twyfel dat ons u kinders is nie. U gee u woord dat ons kan staande bly, dat ons die waarheid van die evangelie van vrede kan verkondig, dat ons ook daarmee kan aanval, ons kan verdedig die tweesnijdende swaard. Want ons mag vasthou ook aan die belofte dat niks of niemand, al kom die Satan met sy hele leer, selfs nie eers die dood, kan ons uit u hand ruk nie. Nou Here, dit is alleen uit genade. Maar wil u gee dat ons daar die genade besef, dat ons die wapenrusting sal aantrek, en dat ons sal leef, soos u kinders. Skoppe opgelig, moedig vir die stryd. Elkeen van ons afsonderlik, maar ook ons as gemeente, wil u ons sterk maak, wil u ons bly voed deur u woord, en lei deur u gees. Dat ons op ons pos sal bly staan. Heer, ons bid al hierdie dinge. Ons verdien niks daarvan nie. Maar ons bid het uit genade in die naam van u Seun, ons Verlosser, Jesus Christus. Amen. Na die aftaal van die liefdegawe, sing ons saam met Psalm 146, daarvan verse 1, 3 en 8. Geef jy harte tot die Here en gaan hierdie week in met sy seën. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.
Weereens goeiemorgen broers en zusters. Die volgende afkondigings. Voorbereiding wordt weer vir Tannie Ansie Meton gevra, wat weer opgeneem is in die Sandwood Park Hospitaal. Het gaan een beetje beter met haar, ons glo dat sy sommer ook weer vannacht by die huis sal wees. Baie geluk aan lidmate wat hierdie week verjaar, die 15e Esther Dekker, Mina Prinsloo, die 17e Maak met de Lutsner Junior. Baie geluk aan jullie lidmate. Mag die Heere sy seën in die hand vir nog baie jare ook oor julle hou. Dan is daar vanavond Bybelstudie om 5:30. Bring maar weer ligte saam. Ek denk cloud shedding begin so 6:00. En dan ook Dinsdag om 9:30. Kerkraadsvergadering die 21ste Augustus, wanneer ons ook visitasie ontvang. Indien daar iemand is vir die visitatore wil sien, kan u dit net so versoek rig deur die ouderling. En dan ons projekte wat ook nou vinnig nader kom, daar is reeds al vir geruime tyd die paletcompetisie. Jy kan maar die Facebook en so aan dophou. Daar is ook harde kopieë uitgedruk vir inskrywings. Dit is in die saal beskikbaar. En by die deure beskikbaar. Neem asseblief daarvan, en dis nie net vir ons kinders nie, dis vir oud en jong, en vooral wat die fotografie en al die ander kunstwerke betref, oud en jong is welkom om in te skryf. Ons vra ook dat onderwysers wat by die verskillende skole betrokke is, gee dit ook asseblief deur vir die kunstonderwysers by die skole, dat die kinders ook daar inskryf. Dan die golfdag, kom ook nou vinnig nader. As jy dalk vierballe het of borge, ons soek asblief nog heel wat borge, dit is die grootste inkomste vir die golfdag. Jy kan die name van borge net daar achter of vierballe op die lys inskryf, dat ons die lyste net ook op hoogte hou, en dan ook maar net seker maak dat ons die betaling daarvan kry. Ons gaan van volgende week af ook in wijksverband afkondig wat ons nog benodig, soos bijvoorbeeld koeldranke of pakkies chips of wat ook al. Daar gaan ook een stalletjie wees daar die dag waar ons weer wors gaan verkoop, so ons soek ook weer skenkings om die vir die aankope daar, en ook dalk die ouwens wat boltong winkels en so aan het, ons wil graag boltong verkoop ook daar die dag, ek kyk so vir Santi. Maar allemaal is welkom om vir ons boltong ook te skenk en sê, dan kan ons pakkies daar weer opmaak om daardie dag ook daar te verkoop, en prijse, ons kort nog heel wat prijse ook wat ons daardie dag kan uitgee. Van volgende week af sal ons dan per wijksverband ook afkondig wat ons dan nodig het om in die pakkies te sit vir die deelnemers as hulle daar aankom, en ga na die besighede toe, kry vir ons borge. As jy nog nie een vorm het nie, daar is in die konsistorie beskikbaar, of jy kan my maar net een WhatsApp gee en ek e-pos vir jy borg vorm. By voorbaat ook dankie vir jy op daar. En dan is het vir ons lekker om vir ou bekende terug te verwelkom, Maggie Pretorius. Sy was so vir Rikkie uit ons gemeente daar by Delmas. Sy is nog daar woonachtig, maar sy wil weer hier by ons inskakel. Sy is ongelukkig vandag een bykie oorlik, maar ons heet vir Maggie dan weer hartelijk welkom terug hier by ons, hier waar sy ook thuis is. Welkom terug Maggie, in jou afwezigheid. Baie dankie, ek dink dit is dit, lekker week vir jou kennis.